Voorsitter, jou visie moet opgevolg word deur jou waagmoed. Dis nie genoeg om op te kyk na die trappe nie. Jy moet die trappe self klim. Groot aanhalingsboek, Vance Hafner. Dames en here, die beste raad vir besluiteloosheid is: maak 'n begin. Daar's trappe wat geklim moet word en tyd is nie aan ons kant nie. Dis nie cool om bietjie op jou trappe te gaan sit nie. Dit beteken net jou blinde darm was nie lank genoeg om jou visie op te volg met waagmoed, 'n positiewe gesindheid en deursettingsvermoë nie. Ek besef dat daar baie steltrappe is wat wag om geklim te word nou dat ek in graad 10 is. Gelukkig sien ek dit vir wat dit is. Uitdagings, maar besef, visie alleen is nie genoeg nie. Dit moet opgevolg word met waagmoed. Eerstens, maak visie en waagmoed jou beste vriende. Ek het groot planne en ek mik hoog, maar een ding weet ek. Waagmoed saam met visie sal die onmoontlike vir jou moontlik maak. Hoe sê die spreekwoord? Adel arbei, rus roes. Ons sien mos wat het met Suid-Afrika se lugdiens, spoorweer, Eskom en Eskom, om maar 'n paar te noem, gebeur het. Die leiers het gedink as jy adel is, hoef jy nie meer te arbei nie. En nou betaal ons burgers die dure prys van ons regering, wat in hulle russin beweeg het. Toe roes alles. Volgens die Forbes tydskrif, Oktober 2023, in die artikel "Hoe waagmoed jou kan transformeer", sê Joseph Lew, beroepsafrigter: Waagmoed spoel oor na 'n nuwe trap wat geklim kan word. William Thackeray het gesê, waagmoed gaan nooit uit die mode nie. Dames en here, wat 'n heerlike belofte. Dit beteken met waagmoed aan jou kant, sal jy altyd in die mode bly. In die tweede plek, moet jy met 'n positiewe gesindheid jou visie aanpak. In Eduardo Clemente, besigheidsbestuurder se boek, Your Attitude is Your Superpower, sê hy: jou gesindheid is 'n keuse. Dis of jou beste vriend of jou grootste vyand. Want ons ander weet mos, hoe groter jou visie, hoe groter jou waagmoed en voilà, die onmoontlike is moontlik. Dames en here, as jou gesindheid positief is, sal jou fakkel bly brand totdat jy dit moet aangee vir die volgende generasie. Voltaire het gesê, arbeid verban die groot ewels soos verveling, verdorwenheid en armoede. Om nie besig te wees nie is so goed om geen bestaansreg te hê nie. En hy het in die 17de eeu gelewe. Met visie, waagmoed en die regte gesindheid kom ek by my laaste punt: deursettingsvermoë. Winston Churchill het gesê, sukses is nooit finaal nie, mislukking is nooit fataal nie. Dis jou deursettingsvermoë wat tel. Dames en here, moenie ophou trappe klim as jy struikel nie. Hou jou oë op die boonste trappie wat nog geklim moet word. En onthou, visie is nie genoeg nie. Anuradha Koda, sielkundige en generasie Z konsultant, sê in die Psychology tydskrif, Augustus 2023: deursettingsvermoë begin by doelwitte en 'n plan om dit uit te voer. Nie soos 'n klasmaat van my wat vir die wiskunderonnie toe hy wil weet of haar pa gehelp het met haar wiskunde, ewe trots gesê het: Nee meneer, my pa het die wiskundeprobleem alleen reg gekry. Beslis geen deursettingsvermoë nie. Vra jy my, kyk sy nie vir die trappe nie. Sy sit lankal op die trappe. Dames en here, om deur te druk is om die asem van jou siel te blaas in alles wat jy doen. Want om aan te hou is groter as waagmoed. Dis die essensie van deursettingsvermoë. Glo my, net die wat die onsienlike sien, kan die onmoontlike doen.